Wat van Chris? Het hy terugslag gehad? Ek dog is... Daar was niks fout nie, Chris is piek fijn. En niemand skrik hulle bleek as daar niks verkeerd is nie. Daar is geen verandering nie, jou baas stabiel. Hulle gaan hom glo nog heel erg in quarantaine. Ek sal later bel hom, persoonlik met... Nee, hulle raak ongeduldig as hulle oor en oor die selle storie moet raak. Ek het vir die verpleegster gesê van haar of sal net ek bel. Jy en Lucidie. Was 'n fout. Die een oomblik beplan jy om 'n baba te hê. En die volgende sny haar heeltemal uit jou lewe uit. Wat het gebeur? Precies, hoe groot is die guns wat jy van my wil hê? Groot, is nie maklik om jou te moet vra nie, glo my. Ongelukkig is daar letterlik niemand anders wat my kan help nie.